Annelie Swart gebruik 'n pilatesbal as lesenaarstoel by die werk, want sy het gehoor dis goed vir jou postuur. Hulle sê dis nie so gesond om te staan en werk. Miskien moet sy dit van nou af probeer. As die tweelingboeties Tinus en Daniel Botha iets nuut gewaar, moet hulle dit eers behoorlik ondersoek. Die ondier in die gang is echter veel dodeliker as wat hulle met die eerste oogopslag gereken het. Dirk Conradie van Ermelose Hond, Samuel, is net so keelvol vir beerdkrag soos die res van ons. Oubaas honde kan beslis baie meer doen as net balle jaag en poot gee. Kayla Herselman van Pietermaritzburg ken haar woorde. Generasie Z-styl. Wat is die eerste woord op haar lys? Asyn. Kyk, maak vir my 'n sin met die woord asyn. As 'n mens nie asyn het nie, dan kan 'n mens nie mense boodskappe kry nie. Wat se boodskappe? As iemand vir jou iets sê en jy is by 'n plek en daar is nie asyn nie, dan kan jy nie jou boodskappe kry nie. Wag, laat ek gou asyn soek. Ek wil my e-posse lees. Mia Lee Smit van Pretoria het 'n ernstige boodskap vir almal wat luister. Jou kracht. Maar soms kan die goeie werk jou behoorlik uitput.